Dan worry jy nie oor my lewe nie, okay? Ek hoop ons verstaan mekaar baie goed daarso, want jy is nou net so pas geëvicted. Hallo, Clarissa. Hallo, Vengeance. Ek sal doen met my lewe net wat ek wil doen. Ek het nog nooit finansiële probleme gehad en net nou in die laaste tyd. Hey, weet jy wat? Julle kan my record, julle kan grappe maak, julle kan jokes maak. Moenie worry nie. Weet jy wat? Daar is, where there is a will, there is always a way. En trust my, hoe dit van my af vir nou, hoe dit lyk van hier af vir my op hierdie huidige oomblik, lyk dit nogal baie suksesvol. Ek het nou net so pas 'n e-pos gekry. Toe stuur ek dieselfde e-pos na een van 'n advokaat wat ek ken. En deur het gegaan en vir my gesê, "Well, good luck, well done." Nee, ek het nooit gesukkel nie, Playgirl. Ou broek en beelding kry vir jou werk. Dankie, Jasmin, baie dankie, né? Maar luister, ek kry vir jou 'n ander live, want jy's nie meer welkom hier nie. Totsiens. Vir my vertel wat om te doen nie. Ek werk vir die mense op TikTok. Ek is hulle host, King Bin Laken. Hulle wil my hier hê. They want me, ja. Julle wil my af hê. Julle gaan my nie afkry nie. Laat nog sigte rook ons saam. Ja. Môre my gesinne kers. Dankie, dis okay. Baie liefde, Janika. Dankie vir jou liefde. Reg sal altyd reg wees en verkeerd sal verkeerd wees. Wow, you have beautiful eyes. Thank you, Vanessa. I just have a bit of a bad skin, Vanessa. That's why I've got a bit of a filter on. Look, I'll show you. I'm not shy. I've just got a bit of bad skin. I'm not shy about it, but TikTok's got filters, so I had very bad acne when I was younger. And this is also a little bit of age. If I had proper money, I could have also went for laser treatments and make myself look beautiful. I email, whatever make us believe shit, waar is jou bewyse? Screwmix, hier's my bewyse. Weet jy wat's my bewyse aan jou? That you've been evicted from my life for the next year. Goodbye. And stay blessed. En dan vlieg jy ook sommer binne in jou moer in. Hallo, Virgo. Ek stuur almal fucking eviction notices nou uit. Ja, hallo Dottie, hoe gaan dit met jou? Dankie, Terry, vir jou ook. Hallo, Igna. I ben hoop dit gaan goed. Fai, is ek wil net weet, skus, moenie my nie verkeerd vat nie. Is jy moslim of Christen? Sorry, ek vra maar net. Ek het 'n rede. Wie wat? Ek kyk nou net 'n video waar tannie Mampies gekomment het onder waar 'n moslim man praat oor mag moslim mense vir ander mense sê Merry Christmas. Ek glo nie eens dat Kersfees 'n beteken het aan Christianity nie. So ek was nogal 'n bietjie geskok by daai statement van daai man wat die video gemaak het. Julle gaan nou met julle praat, hallo Ronel. Ek wil net gou hier klaar praat, mooi ons.